As hy enige die Lisa supporters aan die huis is. Kom op die veld, kom die thuisspan. Op die rugbyveld, kyk die kaptein. En leier vandag John Iemand. As die Lisa's rugby voetbal klap. Hulle gaan kyk om die thuisskare vandag trots te maak. Hoogafrigter Ryan Bultskik. Het gaan het titanische kragmeting wees. Dis Boan grootheid daar. Dis Sanlam Bolan. Rugby hoofdbeste. Dis 'n lekker atmosfeer. Ek kom die manne te sien regs te staan vir die landslied. Maar net so voordat ons die landslied sing, gaan ons net 'n minuut van stilte hê vir natuurlik Desmond De Bruin. Hy is 'n voormalige Delicious rugby speler. En net na die minuut van stilte sal ons die landslied sing. As net 'n minuut van stilte kan kry vir Desmond De Bruin. Baie dankie almal vir reg vir die sing van die landslied, die Suid-Afrikaanse landslied, Nkosi Sikelel, hier Afrika. Veel verkeerd sê nie. Moet dat niemand verlieg in Suid-Afrika. Ons is 'n sterk nasie. Daarvan kan u verseker wees. Okles South Africa.
Nou is ons reg vir 'n titaniese stryd. Hier is het Ceres. As die Ceres Derby, as die Lysis teen Ceres. Abraham. Terwyl die manne die ID checks kyk, kan ons net weer deur die spanlyste gaan. Eerstens die besoekers hierso, Ceres Sportgronde. Die span van Ceres: Arno van Wyk, Albert Du Plessis, Dewald Dekker, Curtis Jacobs, Stefan Groenewald, Aldo Souls, François Adam, Shelton Coben, Tinus Simon, William van Wyk, Janko Swart, Christian Potgieter, Joanne Zimri, Damien Vermeulen en Elden Jacobs. Die beginspan van Ceres, seker die man het hulle ID's reg en pag. Hulle kan reg wees om af te skop. Die beginspan van die Lysis: Toneel Gerber, Clinton Reuters, Bongani Diek, Ronaldo Ambral, Keanu Plaatjes, kaptein vandag John Liman, Pieter Souls, Sergio van Rijn, Calvin Joseph, Boston Hendricks, Lungi Motibe, Roland Snijders, Duran Nasson, Yusan van der Merwe en Geraldo Poel. Beginspan van die Lysis Rugby Club. Ons is reg vir Klub Rugby op sy beste. Sanlam Boland Rugby Derby Days. Skeieregter en beheer van sake, een van die beste. Javen Jefta. Hy skop sake vir ons af. Boy. Boys, well done. Well done, Pang. Well done. Down, down, down. Miss. Uno, mano, uno. Yes. Pang, hy is te maklik gerop, nee. Sorry. Ja, heel dag zo voor een loop als ik de boel had. Ik heb het in de van aan elkaar van het zij af te gelopen. Ik zit boys te spelen hier. Answer, well done. Let's go, Well done, Pula. aan de voet af. Let's go. Marcus. Goed zo.
Sana yung nagtimano siya. Yeah! Ano ba? Come on, lemon pizza. Iyak sa uli. Harap po. Bekwa. Dan, Danu! Oleng! Halo! Meneer, di mana suara ni dia kan? Cek tu. Ai punya aku mungkin sih lah. Kita telah kau terima. Lawa si. Indonesia ada nak ice cream, kita ni kau pembahas ni mana? Pas kata nak. Yes. Yes, the end of my life. It's how you want. Eerste punte op die taalbord is Austin Hendricks vir die Lises. Stelling 3 punte teenoor 0. Bal met drop kriegen. Ik zeg bal met drop man. Geen boxing. O, jere man. Offside! Maat! Kau pulang. Maat! Reino! Go Sancho! Danu Sean, mooi. Let's go! Oi! Yung bago na ito, Ang kala. O, tayo ito. Marah ba? Yeah! Wow! Yes! Asaya! Sancho! Offside! What? Kijk! Dat is onder die palen. Dat is een foutslot. Keanu Klaaikies. Wat uitstekende afrond voor de Lises. Stelling wel uitgeef 8 punten teenoor 0. Krijg begin voor die thuisspan. Dank Janu!
Kosten Hendricks jaag die bal dwars deur die middel van die pale. Die Lises RWK met 'n droom begin, 10 punte teenoor 0. Yes! Let's go, Duran, let's go! Kijk die bal uit! William van Vat jaag die bal dwars deur die pale. Seer is 'n rekening is oopgemaak vir die wedstryd. Telling 10 punte teenoor 3. Hij is alleen! Ja, dan bro! Please space it, please space it. Points, mannen!
Hoe moet je aan die rol? Alle twee. Yes, wat dan? Hoe moet je aan die rol? Hij bol fair. Geef me laatste 10 minuten. Weg, ja. Geef me laatste 10 minuten. Minsan lang balikan. Hij heeft de bal. Hij kan nou die bal vallen. Boston Hendricks maak geen fout. Met die doelskoppalen toen die 3 punten wat bijgevoegd wordt. Jullie 6, 13, Sierras 3. Oscar, opwarmen met een ballen, man. Boleh ini terus balik. Bukan bola, Sudah ambil kasa boleh bikin. Altan. Sam Sergio. Ja! Die jongens waren niet heen, man. Zo. Lungi! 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 Ferrari! Ferrari poe! Hier ik vol, hier. Dit is 2 keer achter elkaar. Ik zie hem zitten. Coach, scrum je. Dat is een backline coach. Dat is een heel erg backline coach. Hij mag het. Hou die eens op. Een paar backline coach. Hier is een voorspeler. In die enige positie is het. Ja man, ja man! Hey, kom! Oei, dat is het. Duwen, man! Altan! Ada lepala ko kanya. Niet zet! Deze forward! Zet! Kijk hem zijn eigen. Go! Sil! Zet hem toch dan. William van Wyk, tweede strafskop vir die wedstrijd. 6 punten nou tot zijn naam, 6 punten voor Sierras. Delices 13. Kijk, gooi toch niet erom. Gooi niet erom. Duwen! Hey, jong! Als bij zij is kost. Nou.
Allemaal eens offside. Well done! Well done, pull up! Dan moet je niet. Als op comfort. Samen is fijn. Laat hem net opkijken te zien. Als hij stil is. Hij stond, hè? Ik zeg, ons kijken of hij zo mooi kan houden. Maar hij is daar. Dan gaan we smash met de stem. Wat doen dat? 4 of 5 van hem. Maar, doe eens back! Zo laten ze mijn smash gaan zien. Well done! Bonus, Cyril. Well done, well done. Hij is net klunken waar hij kan staan. Ik wil spelen bal al links. Weet je dat? Hij is net klunken waar hij staat. Was goed. Gewoon mondelijk, man. Stilstaan. Gooi weg, Sergio, maar dan... Komt daar niet. En dat is nog een 3 voor Sierras. Lijkt ze hier al achter. Alden Jacobs. Sierras. Die wedstrijd. Tellen 13,5 minuut om te komen. William van Wijk, 3-3 voor hom van die skopkegel af. Telling 13, 20 minuten plus minus voorbij. Ik wil net voor allemaal remind, voor die jongmannen vooral, als je iets wil winnen vandaag, een rugbybal wil winnen, Techie Town voucher wil winnen, als jij een powerbank wil winnen, kom halftijd, maak sticker is hier halftijd, het gaan lekker competities hardlopen.
Just fix it, Austin, just fix it. Come on, Jibis, man. Alles auf umgestarrt. Alles da drauf. Alles da oben. Hoe zijn die open? En man staan er, die titel is compleet. Die reels zit helemaal neer, je moet die bal neer zetten. Die titel is compleet. Wat de hel? Zo. Maar moet die bal release, jongen? Ja? Terwijl de basering is, remind ik niet weer van alle jongmannen. Maak niet uit wat je ouderdom is. Als jij de 250 Techie Town voucher wil winnen, kom maak een draai. Halftijd is over die Techie Town Dash. En we gaan ook een lekker Rainbow Golden Feather doen. Drop goal kicking competitie. Waar je een powerbank kan winnen. En dan wil ons ook die confident fan, alsof je het confident fan, hij persoon kan een rugbybal winnen. Dus als jij een rugbybal wil, jij wil een rugbybal winnen, wil een paar geschenken mee wegstappen op een dag. Kom maak een draai halftijd. Dus kijk waar David die wortels begraven. Ja, zo let ik doen. Let's. Yo, hoor je clean uit, ja, nu. In twee passes, aan. Als aan. Ja! Come on! Dank u! Dive! Dive! Austin! Dive! Dive, Aussie! Dive! Dive! Austin! Ja. Coach, ik wil zeggen dat ze komen. Oh, Charlotte! Go!
Silakan aja. Hah? Hier is nog een 3 voor Sierras Rugby Club. En as die skrum skakel, Tinus Simon wat Sierras Rugby Club se tweede 3 vir die wedstryd druk. Die skop onsuksesvol vir William van Wyk. Eerste skoppery van die skop kegel af met vandag. Telling 18 punte teenoor 13. Sierras se guns. Reminder in die VI skop kompetisies halftime. Lekker tacky down dash. Sanlam Confident Fan kan met pryse wegstap. Lekker pryse. So kom lekker uit. Awit na ako yung mga kanatpag. O ka na nawit. Kumabit. Kumakan? Tuloy kumabit. Strafdoel wat net na die linkerkant toe skuif vir Austin Hendricks. Telling bly 13-18. Ito pula lah. Antara pula. Hey! Zeis was? Jo, musst du rein? Oh, ja! Schade, well done. Eins nur geboten. Lungi! Oppi! Jesus. Kijk, ik heb het first time gaan dan. Sama-sama tahu dah. Tapi kita tu itu lagi mana? Ni kan pada pasal. Heb je dan first time gehad? Wanneer het groei wil ik het eigenlijk nog
En as die derde 3 vir die wedstrijd vir Ceres. Dis die eerste man, Charlton Coburn. Wat daar opstaan met die lauwere. Ceres Rugby Club 23 punte nou op die telbord. Met die skop om te kop. Die skop van Amstel het oorgelyk. Die skeieregters agter die bal sê ja. Telling bly 23 punte teenoor 13. Net so 5 of wat minute se speeltyd oor in die eerste helfte. Onthou hy manne wat graag 'n geskenk wil wen. Ek het 'n Woema Powerbank, 'n rugbybal. En ek het 'n Tacky Town vouchers. Dames en seuns wat wil hardloop, julle moet uitkom halftyd. Speel net die bal. Kry die bal, man! Let's go! En is 'n geel kaart vir Ceres. Hulle gaan die eerste helfte afeindig met 14 man op die rugbyveld.
As die groot slot Curtis Jacobs wat vir 10 minute in die afkoelkas gaan moet deurbring. Kilo skakel, Sten Hendricks wat beseker sy skopskewels ingepak het vir die wedstryd. Ja, die bal weer alle 16 punte vir die Lises. 23 beseres. Kijk maar, hier komt het zo. Ja? Op die camera. Staan! Hoi de bal! Kom nu, Seven school! Vastaan, Sevens! Let's go! Kom nou! Hey! Hou je bal! Big ball! Wat? Ja! Langs dat! Op hier! Yes, down! Dis 'n groot loskopstuk. Baie ongemaklik van die veld afkom Arno van Wyk. Hy word vervang deur Jan Ras van der Linde. Marcos, Maxica, já sabe aí, né? Já sabe aí.
Dan einde aan de eerste helft van die Sanlam. Bolandraak met Abidheid, St. Delicious en Simmers. Tellen 16 punten tegen 23. Kort een paar jongmannen, maak wat een paar geschenken wil winnen. Zijn niemand in die schade nu. Dit is een paar jongmannen wat nou komt. Alright, kom eens kijken, hier is die jongmannen. Je gaat allemaal schop. Rijman schop. Alright, kom eens gaan naar die middel toe. Er wordt een paar mannen wat wil hardlopen. Alright, terwijl die mannen lekker halftijd houden. Gaan er een paar competities zo zien als het een paar jongmannen is wat bepalen te schop. Wat de gelegenheid. Kom maar rugbybal in. Kom eens kijken hoe lekker. Hoeveel mannen is jullie? Zo ons gaan alle te schop. En ons gaan hardlopen. Zo is dat right? Ja. Hier is alle te schop. Die jongen wat 8 jaar oud is, hij gaat op de schop. Eerste man. Ons daar een van die bobo's asseblief guys. Hier kom die hele span nou. Alright, julle moet net vir my rustig wees nie. Julle gaan hardloop. Ons gaan vir julle manne 2 deel. Julle gaan hardloop en dan kyk ons weer na die tackle. Alright, so is die eerste jong man. Hy vir jaar wat af. Vlak pale. Goed. Oh, is weer uitstekend. Ja. Alright, ons wordt op 2 jong mannen wat gaat schot. 2 jong mannen is die man. Kom eens kijken of hij door die palen kan jagen. Oh, is lang bij. Is lang zo bij. Scoort nog 1 man, scoort nog 1 man. Waarom? Nog een jong man. Dat is een man. Die man gaat scoren. Kom, kijk. Als hij die palen scoort, als hij maar paal gaat. Ja, dat is een goede alle. Kijk. Zo, kijk. Wacht nou jongen man, hij mag weer komt. Weer keer. Jij hoeft weer nog eens te daar. Nog eens scoren. De bal weer terug. Zo. Vat hem weer, vat hem weer. Hij zag het. Hij wil toch maar balpalen. Schop. Zo, goede schop. Palen. Waar zijn man wat nog geschopt? Komt hij nog 1 keer? Hij moet nog 1 keer stop. Net een beetje spatie man, nog een beetje spatie. Beetje spatie. Zijn mis, dan weer.
Wat as op man? Uitstekend gedoen. En kom ons hoor het vir Jeeten. Hy is die wenner van die skopcompetitie. Jeeten, ons gaan vir hom uitsoek met 'n powerbank. Dan manne, nou gaan ons 'n lekker klop hê. Allemaal lekker op klein. We gaan allemaal tegen die man die wegloop. Kom 2 weglopen. Ja, we gaan lekker tek aan best doen. Dat die toekomst is op programma's. Powerbank in die bal. Alle jongmannen eerste. Alle jongmannen eerste. Ons moet vinnig maken. Pas op net daar voor die spelers op die veld. Alright, eerste alle jongmannen. Alle jongmannen eerste, alle klein mannen eerste. Alright. We zijn tot op je halflijn. We gaan hardloop tot op je halflijn. Alright, achter die lijn. Eerste die klein mannen, nee. Die klein mannen eerste. Kom eens kijken af wie zijn die kou. Kom eens kijken of wie wen die wegloopt. Pas op net op je halflijn. Alright, jullie mag niet voor die tijd wegspringen, nee. Jullie moeten op jullie merken wees. Wacht. Vraag niet 2 mannen niet. Sorry, James. Op jullie merken. Achter die lijn. Sorry, serious mannen. Sorry, boys. Gereed. Nee. Kom weer terug, vanaf. Die mannen was veel. Wacht voor die goal, boys. Wacht voor die goal. Als dit een man wat kan winnen, 2-4, take it outside voor die winner. Het moet op je merken wees. En alsjeblieft, wacht voor goal nee. Wacht voor goal, guys. Gereed. Ja, die mannen is aanstig. Waar is die groot mannen? Laat hij groot mannen gaan. Wij zullen gaan hier. Eerste. Gaan aan de mannen. Eerste race. Op jullie merken. Gereed. Nee boys man. Come on. Hier is die groot mannen. Op jullie merken. Gereed. Weg. Wie gaat het wees? Winner! Dan Nicole daar winner van Ayene. Hij is de eerste wedloop. Mannen weer naar toe. Die tekent aan Boucher. Volgende wedloop. Mannen, wacht voor go nee. Wacht voor go alsjeblieft. Alright. Op jullie merken. Gereed. Weg. Wie gaat het? Mannen dat lekker vertaard loopt. Uitstekend gedaan, kom ons weer lekker aan de klap voor die jong mannen. Dankie Tekkie Town, 250 vouchers voor al 2 van die winners. Dat is een feest hier zo. En zie je, al die mannen zijn schoenen alleen nog op de rugbyveld. Krijgen we vandaag jullie schoenen af, boys. Krijgen jullie schoenen in die veld af. Alright, gewinnen. Kan ook goed. Kom nou. Hallo. Danny. Kapul. Itu sama. Coach,
Coach. Curtis. Springen man tussen. Curtis. Curtis. Baat je niet visa maar niet zo. Praat het toch. Pass. Go. Dat ze aan het afduren, man. Hij voor hem alsjeblieft. Johnny, hom op. En as Ceres 'n groot slot. Curtis Jacobs wat weer terug op die veld verskyn na sy 10 minute in die afkoelkas. En dan bring Ceres ook 'n paar plaasvervangers op die rugbyveld. Nummer 18 en nummer 17 Thomas Besuidener. En Ewer Grommelaar wat op die veld verskyn. Hulle bepaal van Albert en Douglas toe.
Untuk jawab selesai. Opas, opas. We pick up you. Come on, boys! Nakamanya yun sa lipatan, man. Sorry, coach, kayo lang miskin bidang action to work. Let's create. Ikan ni. Asan ka dito? Pick it up. Let's go. Let's go. Coach, kayo ni bidang ko net ko panat out to ban. Ikan ni spial so sina dela obsta ni. Boy. Rekod net to. Jalan keluar ke jalan keluar yang besar. Atai, right, tangki. Hier, ich sah overleg. Dan maakt me heel vast. Ja, man. Hier. Fix op. En een team, sorry. Steve, Tony, Steve. Yes. Oh no, well done. Mario, come on. I can it, man.
Johnson wat ook op die veld verskyn. Gaddafi, Mario, let's go, Gaddafi. Gaddafi, it's your time now. Come on. Mario, gaat daar terug. Dan is af. Take the load af. Dan is het, als je een hele bal draait en iemand denkt. Vandaag doen we maar het met door een keer wat ik ja gaat binnen voor die Thomas Waradilicek, Verklichten, Reuters, van Jacob komt, Pavio is aan gezet. Hij verdient een lekker brief. Nomor 20 kay Laban wat beseer as op die rand van die veld verskyn. Hy vervang François Adam. Let's go!
scheidsrechter. Hier is dan alweer de voortuin in de wedstrijd. Marcus! Time for the time. Tot onverkeersvol van de 16 van William van Dijk. En de driedrakker uit de rechtervleuel bij Willem en Formuleren. اسمع Dia langsung disiapkan pada itu dengan apanta general Antoanta. Upaya buat kesulitan Western. Pontes! Ja, en dan moet fletten. Moet ik in de andere buddy? Niet fletten. Focus, fletten. Ga water. Hierbij. Schiof! Maak het goed. Gooi het maar in. En net doen. Asik, fijn. Go, slag paas dan voor de stand. Goed jongens, op ja, Ben. Tik een snuit! Skate!
Bola de William Van Dijk. Dat is de stuurkraag weer door de positie van Kabay. Jan Ennenberg tot de Bloembaar daar. Als het bij een stilte door de wedstrijd. Nu gaat het weer. Yusan! Yusan! Pak hem vast! Kijk bal! Yusan! Let's go! Zij uit! Contest de bal! Exit! Exit! Let's put you clean out, man. Right clean out, Guti. Up, up, up. Forward. Val terug, man. Val terug, booster.
Let the money give you the looking. Coach. You had to go.
Die jongen moet voor Sendo. Kom maar. Ja, kom mee. Ja, die jongen is af. Oké. Hoi. Dylan. Wat dan? Doe je. Tapi. Johnny, Johnny, gaan, let's go. Johnny, go. Skip.
Numbers in lijn staan, numbers! Alles 6! Kijk, alle numbers, dat is ons bal! Dat is ons bal! Numbers! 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 Draai time! Draai time! Maar strek. Musta! Come on, man! Come on! Musta! Maak het ziende! Sergio! David! Sergio! Hou vast! Come on! Exit! Exit! 5 minutes, coach. 5 minutes. Haat van die lijnen! Haat van de lijnen! Een stukje! Lungi, 5 minutes. Lungi. Come on!
For us forwards. Come on, man! Holding! Counter! Wow! Holding! Come on, line up! Get up the line! Stop! Go! En is Waylon Johnson wat oor Officier is weer die voortou te gee in die wedstrijd. Drama tot aan die einde toe hierso. Hop hom op. By Speer sportgronde. Die scheidsrechters wat gesels. En die 3 word toegekend deur Javier Zefta. Die skoppale toe suksesvol. William van Wyk maak die telling 38-45 in die guns van Ceres. Tyd amper verstreke in hierdie wedstryd. Kom in de gang sterren, man. Oh, uitsterren. Dan rolling. Rolling. Woe! Neem je op. Neem je op. Neem je opstaan. Jongens, staan we daar. Jongens, staan op, boys. Akkoord, Ali. Let het, Ali, man. Go! Agape! Forward to yes, so back to the line. Yes. Again. Het William van Wyk is goed. Gaan hy kan afrond. Dat gaan die einde van die wedstrijd wees. William van Wyk. Wat die Thierry op die koek sit vir Ceres. Ek het hoendervleis.
William van Wyk met die laaste skop van die wedstryd is onsuksesvol. En dit is die einde van die Sanlam Boland Rugby. David Ayed Ceres. Steeds as oorwinnaars. Hoop die Lises. Eindtelling 38 punte teenoor 50. Is 'n fantastiese kragmeting gewees. Ons het natuurlik die postmatch proceedings. Gaan vir 'n paar manne 'n paar toekennings gee wat dit wel verdien. Ons gaan dan recht staan voor die postmatch proceedings. Dus van die mannen nader staan. Zo'n paar geschenken, een paar prijzen wat die mannen met kan wegstappen. Hij Ceres mannen kan jullie niet, jullie kan nou een lap op onder doen mannen, ons wil niet vannacht die postmatch hanteren. Jan Ras. Jan Ras, jy nou troepen, vannacht net die so asseblief James. Aldo, wat wil jy van man? Lises is 'n confident fan. Ja nee, kijk, ons staan achter ons span. Het maak seer, maar ons is hier vir ons spelers. Hulle dag op vir ons en ons wil net vir hulle wys en vir hulle sê dat ons hulle nooit in die steek laat nie. En ons is hier vir hulle en hulle met hulle kop op hoog lig. Want daar was ons daggie, maar ons sal weer daar wees. Ja, julle manne het gefight tot aan die einde toe. Jy kry 'n bal teruggebord deur Sanlam. Sanlam confident fan. Hierso by Delices. Dan gaan ons net tyd maak om die verloor kaptein net voorhand net vandag te roep. Natuurlik John Liemand van Delices. Wat 'n wedstryd was dit hier gewees vandag hier. Jonna. Titaniese stryd gewees vandag Jonna, ek kan net 'n bietjie nader staan. Titaniese stryd gewees. Een wat gespeel was tot aan die einde toe. Net aan die einde val julle vas. Hoe voel jy op die huidige oomblik? Klein bietjie teleurgesteld. Ja, maar die positief goed gewees. Maar wel dan in Ceres. Sterkte hulle. Ons gaan net drop word te gaan. Die foto van reg maak die scrims, outside lines en defense. Dis al. Jonna, mens kan sien dat julle is definitief contenders. Julle is 'n span wat kan meeding saam met die beste en julle het dit vandag weer eens gewys. Wat is jou boodskap nou aan al die loyal supporters, die ondersteuners wat uitgekom het en met passie en ja, hulle het gebly saam met julle tot aan die einde toe in hierdie wedstryd. Al wat ek wil vra, stiek met die span, stiek met die coaches, stiek met die bestuur en stiek met ons en ons wat die wat hierdie drif trek. Dis maar klein fokus wat ons gemaak het. So al wat ek van hulle vra, hulle moet vir ons bek en ons gaan die ding kompetisie nog voor. Dankie Jonna. Sterkte vir julle manne vorentoe. Ek wil net daar's twee van julle manne wat asseblief moet uitkom, Lungi en Sergio. Ek sien Sergio sit hierso. Waar's Lungi? Ons wil natuurlik Die span moet ek 'n foto koop. Alright, so ons het dan natuurlik ons paar toekennings wat ons gaan weggee. Die eerste toekenning is vir die Vuma Connected player. Hy gaan 'n lekker power bank kry. Ons het vir Denver Olsen hierso van die Boland Rugby Unie om vir hom sy geskenk te gee.
Dis net hierso by die dinge staan asseblief manne, net so in die middel. En die Wuma Connected player is Sergio van Ryn. Wel dan Sergio, uitstekende werk gewees vandag. Hard die bal gedra, baie connections gemaak. En dan natuurlik het ons die Tekkie Town play of the day, play of the game. Man wat 2-3 vandag gedruk het. Lungi Motibe. Wel dan Lungi, uitstekende wedstryd gehad. 2 pragt 3 gedruk. En hy gaan 'n R500 kry vanaf Tekkie Town. En dan is dit die Ceres manne se beurt. Manne het regtig 'n goeie wedstryd beleef. Ons gaan nou 'n foto saam met die hele span vat. Ons gaan eers die toekenning gee vir die Rainbow Powerhouse Award. Die Rainbow Powerhouse Award natuurlik gaan vir die ou meneer hoogste work rate. Man wat met deursettings omhoog gespeel het, met impak gespeel het. Ek het dan net uitcheck. En hulle noem hom die kragboks, as ek reg is in die span, is die kragboks. As die binnesetter, Christian Potgieter. Christian Potgieter, regtig 'n baie goeie wedstryd beleef. Hardloop hard in die middel van die veld. Groot hoogheid gehad. R500 trots geborg deur Rainbow. Hy kry dan natuurlik 'n lekker check. Dis reg, Chris, jy weet waar hy nie. En dan natuurlik die speler van die wedstryd, die Sanlam Confident Player of the Game. Daar was baie name gewees. Die Damien het goed gespeel, baie van die manne het goed gespeel. Maar is niemand anders as William van Wyk. Ja, so William kry R500 en 'n Sanlam bal. Ons gaan net William se besonderhede vat na die tyd. Ek wil ook net gou vinnig saam met William gesels. Lekker Amstel, dis gechat hoe vandag is lekker, die mense wil net hoor wat jy sê. Hulle noem jou die oom. Ek kan jou omtrent, toe ek jou voor die game kry, toe sê ek vir jou die drop goal. En jy het dit teleurgestel vandag. Ja, Lucien, ek weet om hier by die Lises te speel, is altyd lekker en ek weet dis 'n tawe game om hier te kom, even net om aan te kom hier. Is die baie nice. Nee, maar ons dankie vir my boys. Dis hoekom ek uit Dogwalk kon gevat het, Lucien. Ja, en hy sê dit was 'n lekker wedstryd, titaniese wedstryd wat tot aan die einde toe gespeel was. Support lekker vir jou. Saam 'n bietjie na die middel toe. Wat is jou boodskap aan die Ceres ondersteuners? Ek sien julle backing raak nou net groter en groter op die huidige oomblik. Ja, al wat ek wil sê is aan die supporters baie dankie. Ek wil hê ons moet groei na elke game en ons groei. Baie dankie en julle het julle 50, né? Kom ons hoor dit van William van Wyk. En dan natuurlik omdat Ceres hierdie wedstryd gewen het, kry hulle R2000 ekstra trots geborg deur Sanlam. Ek wil net vra die kaptein om na vorentoe te kom, Aldo Souls. Hy gaan dit ontvang. Aldo, R2000 jy in jou span. Aldo, uitstekende wedstryd gewees. Hard gewees tot aan die einde toe. Hoe voel jy op die huidige oomblik? Op soek nou voel baie gelukkig. Ons geweet dit gaan nie maklik wees nie. Harde werk gekos. So ja, hier vanaf wel dan op die wen boys en hier vanaf wat net vorentoe. Volgende week is dit weer daar op die Hamlet. So, raak nie maklik nie. Nou hoor jy dit Aldo, dit raak net nie makliker. Ek vra vir jou en jou span om net in te kom. Die check vanaf Boland Rugby hier nie. En natuurlik 'n Sanlam vir die wenklap van die Sanlam Boland Rugby Derby Days vir 2025, die eerste een. Die hele span kan in, guys, asseblief. Well done. Die manne sê hulle kry die hekgeld ook, baas om Benny Leenders, die manne sê hulle wil hekgeld ook hê. Ceres, kom ons hoor dit, kom ons sit ons hande by mekaar vir die manne van julle klap, Ceres Rugby Klap, die wenners van die Sanlam Boland Rugby Derby Days. R2000 ekstra aan die klap. Nog 'n paar R1000 wat hulle natuurlik van maandag af gaan ontvang.
Maar Beerens, baie dankie aan een en elk wat uitgekom het vandag. Het was 'n reuse voorreg om hier so in Ceres te wees, om die rugby te kon geniet het saam met een en elk van julle. Wil julle moet veilig terugreis daar waar julle na toe gaan. Sien julle weer volgende keer. Soos wat ons altyd sê, halleluja. Die Here seën, hy lei, hy sorg en hy beskerm tot ons mekaar weer ontmoet. God bless.